werk met sagte pastelle. Ek het klaar my kleertjies uitgesoek. Want daar is nogal feestelik baie kleure daarin. Nou, vandag gaan ons dit onderste bo doen. Upside down. Hoekom? Want dis makliker op jou brein. Ons gaan die regterkant van die brein gebruik en dis die kreatiewe deel van jou brein. Almal dink altyd, dit is onmoontlik, maar regtig, dit is baie makliker, dit is sagter, dit is minder konsentrasie, dit is makliker, jou resultate is beter. Julle moet dit regtig probeer, dit werk. Die tekening gaan, die fotokie sommer uit die tydskrifie uitgeknip, was my mooi stillewekie, mooi blompot met blomme. Ek gaan hom nou gebruik om hier te teken, maar wel onderste bo. Ek gaan net 'n paar lyne gebruik om hom te plaas. Dan gaan ek mooi verduidelik hoe werk ek as ek onderste bo teken. Ek gaan weer op swart werk, swart teen daai ligte kleure gaan nogal mooi lyk. Okay, nou hoe gaan ons hom nou in verhouding kry, laat hy in verhouding is? As ons nou daai grootte van daai pot vat, sê nou maar hy so, dan kyk ek hoeveel keer pas daai pot in die hele lengte van daai blomme. So dis 1, 2 in 'n bietjie. Nou skat ek. As my pot nou so groot is, 1, 2 in 'n bietjie. Dit kan werk. So min of meer, daar's hy. Nou gaan ek my pot net so min of meer 'n lyntjie maak. Kom ons sit hierdie een reg in die middel. Gewoonlik skuif 'n mens om so 'n bietjie heen en weer, maar vandag is ek lus om reg in die middel te sit. OK, so dis 1, 2 en 'n bietjie. So ons nou ons skat hom so, 1, 2 en 'n bietjie. Kom ons so 'n bietjie kleiner. OK, daar's my pot. Nou goed, as daai pot nou 1, 2 en 'n bietjie is, ek gaan weer daai pot vat en hom weer hierna toe meet. 1 keer so, 1 keer so. OK, so daar's my pot, meet hom 1 keer so, tot daar's daai blommetjies en 1 keer hierna toe. Daai blom gaan omtrent daar. So min of meer is daai my pot. Sy en hierdie blommetjies gaan omtrent tot daar. Hierso hang enetjie af. As jy kyk, daai enetjie hang tot in die middel van die pot. Hier is die middel van my pot, daai blommetjie hang tot omtrent daar. So daar het ek 'n tulpie, hier's nog 'n tulpie. Hy is gelyk met die bokant van die pot, daai tulpie hang hierso, daar's daai tulpie. Net om jou sekere groot belangrike stukke te plaas. Kom ons plaas gou hierdie twee groot blomme. Hulle is nogal redelik baie groot. Hulle is nogal regtig groot. So okay, is omtrent so. So daai blom sit omtrent die kant van die pot is in die helfte van die blom. So hy sit omtrent hierso. Sit omtrent daar. Hierdie een is reg oor die pot. So omtrent so groot. Daar het ek daai belangrikste blomme geplaas. Die tweetjies kan ek ook plaas. Hy is omtrent min of meer so. Die spasie tussen daai twee is ook amper 'n blom te doen. Hierdie een kan bietjie groter word. Daar kan ons nog 'n blommetjie sit, daai tulpie, hierdie enetjie, hy is teen die kant van die pot. Dis hoe ek meet met my oog om die goedjies te plaas. En nou is die kant, en hy is bietjie onder die een, so daar's daai enetjie. Die ander sal ek later bysit. Goed. Reg, nou gaan ek sommer bo begin inkleur en dan onder toe gaan. Eers as ek heeltemal klaar is, dan gaan ek hom omdraai.
Die mag om die voor die tijd te gaan. Okay. Nou gaan ek begin in die onthou julle, ons het die, by die vorige video's het ons ingekleer en gesmeer. Dis een manier. Dan kan jy inkleer en nie smeer nie. Jy smeer hom nie. Dan is daar ook op 'n ander vorige of video wat nog gaan kom, is het ons net streepies en karteltjies, krulletjies, streepies, lyntjies so gewerk. So dit is al die maniere hoe mens kan werk. Hierdie kan jy verskillende kleure in mekaar inwerk. Hulle noem dit feathering. Nou vir die een gaan ek daai een gebruik, daai een en ek gaan strokes. Ek gaan merke maak met hom. So ek gaan hierdie manier en daai een en daai een gebruik met hierdie demonstrasie. So basies gaan ek nou eers hierdie pot inkleer. Of sal ek sê hy, ag hy is maar swart, so ek los hom swart. Ek gaan net al daai ander kleure op hom insit. So hier kan ek voorkom 'n ligte pers. Ek gaan nie baie realisties werk nie. Ek gaan hom so 'n bietjie modern, grof, rof, los werk. Ek gaan nie baie realisties wees nie. Goed, daar sien ek 'n bietjie pers. Hier sien ek 'n bietjie pers. Goed. Ek sien donker pers daai kant. Hy is bietjie shocking, ek gaan hom bietjie wegvat, hy is bietjie te. Dis nou verskillende blauwe, navy, pers kleure wat ons daar kry. Hier is 'n interessante donker stuk hier af. Gaan hom aansit, ek gaan nou die wit en geel opsit. Oranje, kom sit daai wit en geel op. Ek werk weer lekker plat, werk weer lekker plat. Glad. Ek sal weer die donker eenetjies skuif. Daar een is hier is die helfte van die pot. Helfte se helfte so breed is hy. Helfte, so hy kan bietjie groter kom. So. En dis hele on top. Kyk nou al die kleure in die pot. Mens kan dit nie eintlik ek dink nie nee. Oranje sien ek oral, oranje en rooi en pers is maar die meeste kleure daar. Hier is 'n bruik aan. Nog 'n helder kleurtjie daar. Bietjie appelkoos. Sien ek so ligte bruin, so vuil bruin, vuil oranje bruin kleur hier voor die pot. Ek gaan so 'n bietjie helder maak, gaan nou die swart weer bo-oor sit. Soek swart. Sit hom maar net. Ek gaan net die swart vat en hierdie. Ek wil daai los swart blok weer terug hê. Dit is so mooi. Goed.
wat kort nou nog 'n bietjie oranje streepie daar in die middel. Sien? O ja, die rooi. Daar is nog 'n pragtige rooi hierin. En dan die voetstukkie wil ek net afrond. Dis 'n ronde pot, so hier so gaat hy nog, sy bodempie gaan ook nog effens rond bly. Sy nou meer dan voor, as sy. Pot is vir my reg. Net nog hier 'n bietjie rooi. Ons is klaar met hom. So you get your basic colors in that you see and then you let's say tidy it up or whatever you want to do afterwards, né? Ja, ek het byvoorbeeld net die kleure wat ek daar sien, byvoorbeeld die pers, begin insit. You know, the more you look at the picture, the more colors you'll see. Jy kan laagie op laagie op laagie bou. Jy sal sien hier so by die blomme, hoe begin ek met 'n basisse kleur, soos jy nou sê, basiskleur en bou kom op. Okay, kom ons gaan nou eers na hierdie agterste blomme, dis nou daai vreeslike shocking pink rooi. Ek weet nie wat dit is nie, peonies, lyk soos peonies. Met my vingers af hier, die swart maak al die kleure vuil. Dis te lappie met 'n stukkie nat stuk in 'n droost. Ek gaan nou daai mooi rooi kleur in maak. Dis nou agter hierdie top. Dis daai ene en die ene. Ek soek die donk. Ek die donker is in elk geval die swart, nie? So dis nog al 'n bruin pink daai. Nogal 'n bright pink. So wat ek nou basies na kyk, ek sien hier 'n kringetjie. Dan maak ek 'n kringetjie daar. Ek sien daar is so lertsie. Hier is ek 'n klomp gekrinkelde sulke goedjies. En dan hier is net so lertsie wat so uitkom. 'N Ou kyk amper na vormpies. Want jou regte brein waarmee ons nou werk, wat alles so onderste bo kan handle. Hy is 'n meester op nonsens. Vir hom hoef 'n ding nie reg of jy weet in die regte regop rigting te staan nie. Hy gee nie om wat hy skilder nie. Hy kyk net na vorm. Die ou se regte brein slaan ag op en hy reageer en hy's goed daarin op vorm. Enige vormpies. Hy sien vormpies raak. Enige vormpies. En hy is ook goed met jou regte brein is ook goed met die rigting van lyne. So lyne, lig en donker, vorm, hy's briljant daarin. Maar jou linker brein wil weet, ek skilder 'n blompot. Ek skilder nou 'n blom. Is heeltemal 'n ander manier van kyk en doen. En jou resultate gaan baie baie beter wees as jy op vorm konsentreer. So ek kyk net na die helder pink stukkies wat ek sien. Op die einde gaan dit 'n blom wees. En hoewel dit nou nie so lyk nie. Hy's 'n bietjie bruin, ek gaan bietjie van 'n rooi daar oor sit hier en daar. Sy, dit lyk nogal lekker. Nogal lekker helder. Nou gaan ek daai toppie maak. Ek gaan hom eers ligte geel inkleur, die onderste kleurtjie wat deurkom.
onderste kleed. Jy gaan nou hier aan die tekkel. Ek is nou lus vir daai. Goed, ons gaan eers om ligte geel maak. Ons het teken om net gaan gaan. Daar is my tulpie. Net gaan gaan kleed. Ek gaan nie baie realisties gaan nie. Ek wil hom los hê. Goed, daar is nou. Nou kyk ek weer na die geel stukkies. Hier is baie geel. Daar is amper wit. Ek gaan nou die wit insit. Nou gaan ek die oranje insit. Daar waar ek oranje sien. Ek is maar geneig om realisties te werk. Dit is nou al so deel van die mens se lewe. En die rooi lyk my daar so lekker rooi in. Ek kan hier so 'n bietjie rooi. Nou die wit of die ja, kom ons vat die wit. Nou gaan ek die ligte stukkies sit en nou. Ek trek so bietjie harder met hierdie randjie. Goed. Meer geel aan die kant en ek gaan so bietjie donkerder daar in die middel gaan. En sommer die ou stingeltjie ook bysit. Daar gaan die ou stingeltjie waar na toe, hy gaan weet ek nie, maar daar gaan hy. Dis nie baie detail nie, sommer net so kleurtjies oor mekaar. Fokus maar op die lig in die donker. Donker druk in, lig kom vorentoe. Reg, nou gaan ek na hierdie ander donker enetjie hier. Hy is hier rond, hy sit nogal hier. Tot en toe net so. Enetjie kan, wat die kleur was dit. Sit daar een, ja. Nou weer een keer kyk ek net na die vormpies pink wat ek sien. Hier is die mooiste stukkie wat ek dadelik eerste wil insit. Want ek net daai spasie mooi hou, hier kom blare en dan sy knoppie sit om te daas. So die ene die gaan nog nie aan. Die swart stukkies tussenin is die papierse swart. Te kry gou hierdie tulpie ook aan. Hy kom. Hy kom omtrent daar. Hy sit omtrent hier so. So hier is ook 'n tulpie. Ons sal hom nou aanvat. Goed, gaan weer 'n bietjie rooi oorsit oor die pink. Dis hy. Goed. Nou die kom ons maak hierdie tulpie. Hierdie oranje eenetjie. Ek gaan hom eers met so velkleur, perske, sagte, ligte perske kleur, appelkoos.
die hele tyd plat met hom. Nou gaan ek donkerder. Donkerder oranje. Half in die koelte. En dan so helder oranjetjie. En sy. Sy stingeltjie gaan so toe iewers daarin. Dis die pragtigste lemmetjie groen bolletjie wat hier so netjie saam toe. Hy moet nou eers ingesit word. Gewoonlik sit ek die groen laaste in, maar hierdie ou stukkie is so mooi. Wat lekker is, as jy swart papier het, jy klaar jou skade weer in jou donker in. Jy hoef dit nie. Jy spaar baie pastel en jy spaar tyd en is minder werk ook. Nou is ek sommer hier in die groen. Hier is daar ander mooi bolletjie. Hierdie sal nou nou blaar word. Of kom ons maak hom gegaan. Ek het nou net daar donkergroen ingekleur. Daar, nou die ligte groen gaan ek net daar tsip, net daar pyntjies. En dit gaan sommer 'n blaar wees. Net 'n ander groen vat. Is asof hy hier so ligte blauw op die kant van die blaartjie sit. So, dis nice. Hier is ook een baie mooie blaar. O, ek nou nou lus vir daai een met die blauw in hom in. Hy is langs hierdie pink, kom ons sit hom ook in. Ek concentreer nie precies op die vorm nie, ek maak my eie idee. Illusie van 'n blaartjie daar. En dan ligte blou. Hier is die mooiste, mooiste stukkie. Daar is sy. Ook jy moet so graag omdraai. Maar as my vastbyt. Goed, nou gaan ek by hier. Hierdie is 'n baie ingewikkelde stukkie. Dis 'n stukkie Kersroos, is hy klomp fyn klein blommetjies. En is 'n baie aardige kleur ook. Hy is so half in die skaduweekant. Wat ek nou daar gaan doen, hulle sê altyd jy moenie teken of ver wat jy weet nie. Ek weet 'n Kersroos, 'n klomp klein blommetjies met goedjies binne-in en 'n sulke klastertjies en bolletjies by mekaar. Ek weet dit, so dit is verskriklik baie werk in my kop. Want 'n Kersroos het baie werk. Maar dis nie wat ek sien nie. Ek sien hier ligte blapsies. Nou kom ons sit daai ligte goedjies in. Dis so 'n witterige bolletjie daar. En hier's 'n bolletjie. En daar's 'n streepie en hier's 'n kolletjie. En daar's nog 'n bolletjie. Nou gaan dit bietjie donkerder kleurtjies gaan. Dis hoe jou regte brein na die goed kyk. Oh, ek kyk na die kleur, is nog steeds lig. Ek gaan 'n bietjie ander donker kleur nou bo oor dit sit want ek het nie so vaal kleur nie. Dit sien witte. Ek sien klein blokkietjies daar. Ek sien dit is wat ek sien van die Kersroos daar. Teken wat ek sien, nie wat ek weet nie. So ek sien blokkies, klein blokkies, en ek weet, dit moet blommetjies wees, maar jy, as jou kuns wil verbeter, dan moet jy doen wat jy, jy moet teken wat jy sien, nie wat jy weet nie. Groot verskil.
en daar's drie streepies. En hier so streepie. En hier so blokkietjie dingetjie. Daar's my Kersroos. Want dis wat ek sien. Nou gaan ek net 'n valer kleurtjie bo-oor sit. Want hy is net bietjie nie so wit nie. Ek vryf net gou so 'n bietjie valigheidjie oor. Goed, nou is daar so 'n vaal tulpie ook daar wat uit dit uitkom. So 'n pinkerige eenetjie ook. Nou gaan ek net pink oor sit. Daar een is meer rooi. Daar op daai Kersroos is daar so geel groenigheidjie ook. Nou wil ek dit ook net inbring. Ook weer net streepies en kolletjies en pyntjies. En dan gaan ek weer 'n bietjie donker insit net om die gleefjies tussenin weer in te bring. Daar sy. Dis ook my Kersroosies. Hier gaan nou nog ligte stukkies in. Ons kan dit net nog insit. Reg, nou na daai tulpie toe. Ons maak gou die kantjie klaar. Groen stingeltjie gaan hier bo oor daai. Kom hier, hy gaan. O, wag, hier's nog 'n tulp. Hom het ek vergeet. Kom ons sit hom gou-gou in. Hy is 'n bietjie meer pink. Pink dan oranje, perske. Sy donker daai kat. Goed, daai stingeltjie van daai toppie gaan sommer net bo wil doen. Oeps. Detail aansit nie, ons wil hom ons so bietjie losie. Nou gaan ek na hierdie enetjie toe, nog 'n stingeltjie van waar kom hy van hier af. En hy so toe, ons hier nog enetjie. Dit is baie makliker as mense dit onderste boe doen, baie makliker. Probeer dit bietjie. So daai toppie is maar net drie kleure. Ek gaan so 'n bietjie pink in hom sit. Just for the fun. So 'n bietjie pink in hom sit. Hier is nou eenetjie nog bokant om. Dit gaan eintlik redelik gou. Want jy kleur in met blokkies, geen detail nie, so dit gaan bietjie vinniger as gewone kunswerk. Yeah.
Nou, hier gaan die stingeltjie van hom weer. Voel ek sy stingeltjie maak, is daar eenetjie agter hom. Ek gaan hom nie 'n blom maak nie, want dis sommer net lig en donker stukkies kleure daai. Nou gaan ek die stingeltjie bo-bo daai eenetjie. Dag, stingeltjie. Nou sit hierdie tweetjies. Hier is twee, ok, hier is ons groot blom, hier is ons nog tweetjies. Hier is so mooi wittiekie. En nou daar eniekie sin is ook witterig. Goed, bietjie pink om hom lyk het vir my. So even so een beetje pink daar, een beetje pink hier om en geel binnen. Nog een donkerder geel. En dan sien ek soeke draaiselkies, ek nie te dieter, en sit nie, maar het is nogal mooi. Het op die tussen en het nie weer oranje. Hy is amper rooi daar binnen in. Kom ons maak om rooi. En dan weer lichte stukjes boer op hom. Hierdie een se puntblaartjies is mooi, kan hulle uitbring. Goed, nou gaan ons na hierdie omsmeer, want dit is nogal 'n sagte gevoelietjie wat hy het. Ek gaan net die regte pink kry, so 'n bietjie donkerder. Ja, dan ek gaan die hele dahliaatjie maak, want as jy deur hom kyk is dit donker. Een donker pink, so donker pink om. Goed, en dan gaan ek een beetje smeer, want het is een sachte donkerte dus, nie grof nie. Hier gaan ek nog een beetje donkerder gaan doen. So nie die baas. Goed, dit is nou my eerste laagie vir daai blom, vir daai dahlia. Nou gaan ek hier bo na toe ligter gaan. En ek sien half pyntjies, nee, ek sien half pyntjies. Is hy so geelig, gaan ek die geel opgaan. Goed, nou gaan ek net gauw weer terug na my donker. Hier is ons op my kopiekie donker toekies in. En nou gaan ek hier die punte, is nie punte wat ek sien, lichte pink punte.
gaan een beetje wit pijntjes ook, ook bij sit. Van, oh hier, nou, so, soek een wit wat nou al gebruik is. Daar is my een dahlia. Lekker los, streepiekies, amper wees soos daar effekie. Ek oor die volgende eenetjie gaan ek ook so maak, dieselfde. Eers my donker pink. Ja, maar daai kant toe is hy baie lig, so ek gaan nie veel daai kant toe bolder nie. Mooi kleur, nee. Goed, dan nou weer die witterigheid die kant sy, of kom ons sit eers die ligte pink maar in. Baie ligte pink. Eindelijk kan ons maar die blaarkies insit, want het is maar pink blaarkies daar. Is nou daar pink randje, nou een wit randje. Baie hard. Tussen wit en die geel. Nou gaan ek hierdie stuk wat so omkrul. Dis nou weer die vel kleurtjie. En nou pink daarby. Dis 'n wit punte weer. Weer die pink in die wit, die ligte pink in wit. En dan net die wit op. Daar is hy ook klaar, die, miskien so in die middel, klein bietjie donkerder, nee. Is asof hy hier tussen daar is, so bietjie donker weet, wat nogal mooi is. Is ons ook nog bietjie donker, ons daar is so goed, my twee dahlias is reg. Nou gaan ons na daai toppie toe. Hy is baie wit. Ek gaan hom eers pink maak. Net om die donker in te kry, nou sit ek my wit in.
nou gaan ek net die donker geel binne insit hier so op skrummel hy daar so 'n bietjie geel, hier's geel en daar's geel en dan so 'n bietjie pink daar binne. En sy stingeltjie kom op so hier so daar in sy stingel net die dahlia oor die stingeltjies daar is hy oranje net onder hom, nou gaan ek die detail in sit nie gaan net soek oranje belapsies hier in nou detail daar is oranje, hier is oranje daar is een stukkie oranje nou gaan ek net kleren indruk o, wacht, hier is nog een bolletjie mooi is dat bolletjie o, dahlia bolletjie dan hy sulke ou kroonblaartjies kelkblaartjies wat so uitkom en sy daar is ek lertsie groen goed, nou gaan ek net hierdie wit stikke so inkleer hier achter hierdie bloemkie as dit is baie wit wat daar inkom dit is maar net nog dahlia's pink eniekie bolletjie, daar gaan een stingel na bolletjie toe, hier gaan een stingel na bolletjie toe nou die groene die blare o hier dahlia is mooi van die einde die saag kom sit na die blare groene geitjies hier gaan blare en stingels in hier is groene geitjies in hier is groene geitjies in daar het ons hier kom nog een blaartjie in wacht, hier is nog een stingeltjie en dan hier die blaartjies hier is het naast ek wou ek nog 'n bietjie wegvat en hierdie wit net hier neerbring net om 'n bietjie lig hier te kry daar is hy en hierdie wil ek bietjie in met die swart indruk wat was die? Kom ons kyk wat die daar was a tulip, ach let's put a tulip in there let's put another tulip in there
little bit more yellow. I think is that kom ons draai hom om en kyk. Let's turn it around and see. Linda.